Donker Web. In this video, I am going to test your knowledge of hoofstuk 41 to 50. I'm going to read a question and give you two options, and you have to pick the correct answer. Let's go. Uit watter bekende boek kom die boodskap op Elsewhere se webblad? The Lord of the Rings of 1984? Dit kom uit die boek 1984. Watter app gebruik Greg om die boodskap in die teks van Elsewhere te vind? Font Code of Meter Peter? Hy gebruik Font Code. Greg en Zander kry 'n boodskap terug van die eienaar van Elsewhere. In watter taal is die boodskap? Italiaans of Afrikaans? Die boodskap is in Afrikaans. Wie het die boodskap vir hulle gestuur? Die byker of Tom? Die byker het die boodskap vir hulle gestuur. Waar het Zander en Ayla ontmoet? By 'n kerk of by 'n konferensie? Hulle het by 'n konferensie ontmoet. Vir watter maatskappy werk Ayla? Freedom House of Connection House? Sy werk vir Freedom House. Wat kry Zander as hy oor sy pa se dood praat? Nagmerries of angsaanvalle? Hy kry angsaanvalle. Hulle gaan vir die byker 'n video stuur om sy wat te kry? 'n Foto of sy IP-adres? Hulle gaan sy IP-adres so kry. Wat gaan die byker moet aflaai om die video te kyk? 'n Codec of Telegram? Hy gaan 'n spesiale codec moet aflaai. Wat gaan hulle in die codec wegsteek? 'n Trojan of 'n VPN? Hulle gaan 'n Trojan in die codec wegsteek. Hulle weet waar die byker is. Waar is hy? In Florence of in Engeland? Hy is in Florence. Wat benodig Greg en Plank om Florence toe te gaan? Bitcoin of visums? Hulle benodig visums. Waar koop hulle nuwe paspoorte? By die Binnelandse Sake of op die donker web? Hulle koop op die donker web. Waarmee betaal Zander die paspoorte? Bitcoin of met sy kredietkaart? Hy betaal met Bitcoin. Watter land se paspoorte het hulle nou? Duitsland of België? Hulle het paspoorte van België. Wat koop Greg vir sy ma by die mark? 'n Olielampie of 'n handsak? Hy koop vir haar 'n olielampie. Plank waarsku Greg om nie met wie te flankeer nie. Met Ayla of met Lisa? Met Ayla, want hy sê dis Zander se meisie. Wie het soos 'n broer vir Greg geword? Zander of Plank? Hy besef Plank het vir hom soos 'n broer geword. Wie het vir Plank gesê dat mense na hulle soek? Candon of oom Dirk? Candon het hom gesê en hom gewaarsku. Wat het Plank by Camden geleen om met Lisa te kommunikeer? Sy selfoon of sy rekenaar? Hy het sy selfoon geleen. Hulle ontsnap. Wie sê Zander mag nie saamkom nie? Ayla of Plank? Zander sê dat Plank nie mag saamgaan nie. Greg moet kies. Wie kies hy? Kies hy vir Zander of kies hy vir Plank? Hy kies vir Zander en Plank moet agterbly. Greg het teen Plank gekies. Wie het al teen Greg gekies? Sy pa of John? Sy pa het al teen hom gekies. Wat het Greg se pa gesê toe John oorlede is? Dit moes jy gewees het of dit is jou skuld? Hy het vir hom gesê dit moes jy gewees het. Waarheen gaan Greg deur die nag? Na die byker se huis of na die museum toe? Hy gaan soek die byker se huis. Waar sien Greg die byker en 'n vrou? Op die terras of by sy voordeur? Hy sien die byker en 'n vrou op die terras staan. Wie is in die swart motor wat Greg hulle agtervolg? Oom Dirk of die byker? Dit is oom Dirk. Wat is in die pakkie wat by hulle hotel afgelewer word? 'n Teddybeer of 'n dagboek? Daar is 'n teddybeer in die pakkie. En wat is binne die teddybeer? Dwelms of 'n pistool? Daar is 'n pistool wat Zander op Greg rig. Okay, guys, I hope that this helped you. Click below here where I landed to check out the playlist. Goodbye.